Goeiemôre al ons baie spesiale arbeidsmaatjies daar by julle huise. Maats, hierdie week is ons tema sport. Dit is baie belangrik om aan sport deel te neem, want sport maak ons fiks en as ons fiks is ons hartjies en longetjies sterk en gesond en dan kan ons baie lank en baie lekker lewe. Julle wil mos almal graag lank en lekker lewe. En maatjies, sport maak ook al ons spiere in ons lyfie sterk. So ons moet nie heeldag op ons banke in die sitkamer lê en televisie kyk nie. Ons moet opstaan en uitgaan en aan sport deelneem. Daar is verskriklik baie verskillende sportsoorte. Te veel vir juffrou om vandag almal op te noem. Maar juffrou gaan vir julle van 'n paar sportsoorte vertel. Maats, as juffrou hierdie valhelm opsit, watter sport dink julle gaan juffrou dan doen? Julle is heeltemal reg. Hierdie valhelm sit ons op ons koppe as ons gaan fietsry. Want as ons dalk sou val, daar is mos 'n brein binne in jou kop wat nie moet seer kry nie. Die valhelm sal jou kop en jou brein beskerm. En maatjies, fietsry is gewoonlik 'n sport wat jy alleen op jou eie doen, maar in die Tour de France is daar spanne wat saamry om hulle leier te help. En hierdie ene is juffrou seker ken julle almal. Hierdie is mos 'n rugbybal. En rugby is baie gewild in Suid-Afrika. Dit is 'n spansport wat 15 mense saam aan deelneem. En in rugby moet mens mos die bal vat en 'n 3 onder die doelpale gaan druk. Of jy moet die bal oor die pale skop. En Suid-Afrika se rugbyspan se naam is die Springbokke. Dan is daar natuurlik ook cricket. Hierdie is die cricketkolf en hier is die cricketbal. Vir cricket sit jy ook 'n spesiale hoed op jou kop om jou brein te beskerm, want die cricketbal is verskriklik hard. Hy moet jou nie op die kop tref nie. En met cricket moet jy probeer om jou opponent se paaltjies raak te slaan en die stokkie bo op die paaltjies af te slaan. Maats, dan is daar netbal. Vir netbal het mens 'n bal nodig en 'n doelpaal. Dit is ook 'n spansport wat 7 meisies saam teen 7 ander meisies speel en dan is daar 'n doelpaal en jy moet daardie netbalbal deur die doelpaal gooi om 'n punt te kan kry. Wat dink julle gaan juffrou doen as juffrou hierdie brilletjie sou opsit? Hierdie brilletjie is 'n swembrilletjie. Swem is ook 'n sport. Dit doen mense ook meestal 1-1 en die een wat die vinnigste swem wat eerste aan die kant kom is die wenner. Maar daar is ook 'n aflosswem waar verskillende mense aan deelneem en dan word dit 'n spansport. Dan het ons natuurlik hokkie. Hierdie is die hokkiestok. Die hokkie het ook 'n bal en dan moet jy die bal met die hokkiestok in 'n doelpaal inslaan. Ook 'n spansport. Dan het ons natuurlik ook sokker. Die Suid-Afrikaanse sokkerspan se naam is Bafana Bafana. En met sokker speel die mense ook in 'n span saam en jy moet ook probeer om die bal in die doelpaal in te skop. En maatjies, juffrou wil net vir julle sê, Suid-Afrika se cricketspan se naam is weer die Proteas. Dan is daar natuurlik ook atletiek. In atletiek kan mens hardloop en die een wat die eerste aan die kant kom, is die vinnigste, hy is die wenner van die atletiek. Dit kan ook 'n spansport wees as mens aflos hardloop, want dan gee mense 'n stokkie in 'n span vir mekaar aan. Dan kan mens ook golf speel. Golf het verskillende golfstokke en daar is balletjies. Jy moet jou golfballetjies slaan met 'n stok
en jy moet probeer om hom in 'n gaatjie in te kry. Jy sal dit nie sommer net in een skoot kan doen nie. So wat gebeur is die persoon wat dit in die minste hale kan doen, hy is die wenner. En dan het juffrou nog hierdie hierso. Wat dink julle wat se sport gaan juffrou met hom doen? Julle is heeltemal reg. Ons gaan tennis speel. In tennis het jy 'n bal nodig wat jy oor 'n net moet slaan en dan slaan jou opponent hom terug en jy moet hom ook weer vir die opponent terugslaan. Tennis kan jy ook 1-1 teen iemand speel, maar mens kan ook 2-2 saam speel. En maats, dan is daar ook 'n sport wat mens driekamp doen. Dit is as jy op een slag hardloop en swem en fietsry. En in Port Elizabeth is daar 'n Ironman. Die mense gaan vroegoggend as dit nog donker is in die see in, dan swem hulle in daai onstuimige see in die golwe. En as hulle klaar geswem het, klim hulle op hulle trapfietsse en dan ry hulle baie ver in die wind op hulle trapfiets. As hulle daarmee klaar is, dan hardloop hulle 'n maraton. En as mens dit voltooi, kan jy 'n medalje kry. En maatjies, by 'n plek soos die Olimpiese Spele, neem al die lande se atlete en sportspanne teen mekaar deel en die wenner is dan die beste sommer in die hele wye wêreld. En maatjies, die van julle wat nog op julle banke lê, moet julle nou roer en bietjie gaan sport speel. Dankie maats en tata maats.